Ek is Hildegard Brummer, 'n onderwysspesialis by die Skole Ondersteuningsentrum en die intermediêre fase spesialis vir gimnasium. Ek het so 12 jaar se onderwyservaring en my passie lê regtig by onderrig en leermodelle en leeronderrig ondersteuning. Ek is by die intermediêre fase, maar by gimnasium noem ons dit die ondersoekfase. Nou navorsing bewys dat die grysstof in die brein bereik 'n hoogtepunt wanneer leerders tussen die ouderdom van 10 en 12 is, wat dan graad 4 tot 6 is, soos wat in my fase is. En daarom wil ons seker maak dat leerders ordentlike leerervarings het. Omdat die brein se grysstof 'n hoogtepunt bereik, is die brein soos 'n spons en daarom moet ons seker maak dat dit wat hulle in ons fase geleer het, regtig vasgevang word. En hoe beter as om te ondersoek en self te ontdek wat jy dan by daai fase geleer het. Daarom gaan ons regtig indring op die leerervarings wat die leerders het. So die leerders nie net leer nie, maar regtig die ervaring het van leer en nie net leer sien as 'n handboek nie. Die grootste fokus binne in my fase is om te ondersoek. En om dit te kan doen, het ons nodig om 'n verskeidenheid van onderrig en leermodelle te gebruik. Ons gaan verseker dat daar binne die ondersoekfase van gimnasium leerervarings gebou word met die heel beste onderrig en leermodelle vir daardie spesifieke ervaring. Daarom doen ons konstant navorsing oor die beste onderrig en leermodelle om die regte model by die regte ervaring te pas. Wat gimnasium se ondersoekfase klaskamers uniek maak, is dat ons buigsame oop ruimtes het. Juis om te verseker dat ons daardie leerervarings vir elke liewe leerder uniek kan maak. Dis ook belangrik dat ons die verskillende leermodelle wat leerders moet bereik op daardie fase regtig kan vasvang. En daarom gaan ons leerruimtes buigsaam, oop of toe wees, afhangende van waarmee ons besig is. Ons gaan ook verseker dat ons elke leerder op sy vlak kan help en kan bemagtig. Daarom gaan ons ruimtes so groot kan oopmaak soos wat nodig is of so klein kan toemaak soos wat dit nodig is. Ons gaan ook 'n verskeidenheid van meublemente hê, sodat ons kan verseker dat ons leerders nie in rytjies hoef te sit nie, want ons is nie meer in die industriële revolusie nie. Die buiteruimtes by Gimnasium Pretoria gaan uniek wees omdat ons nie gaan fokus op normale speelareas nie. Ons sien so gereeld in skole dat leerders van die intermediêre fase nie meer speel nie, nie meer ondersoek nie en nie meer nuuskierig is nie. Ons wil daai nuuskierigheid terugbring. Ons buiteruimtes gaan gebou word om juis daai nuuskierigheid aan te wakker, om leerders te forceer om te gaan ondersoek sodat hulle daai leerervarings kan hê en dat ons buiteruimtes ook klaskamers kan maak. Leerders gaan die geleentheid hê om buite en binne te leer terwyl hulle besig is om te speel. Ons sien vreeslik baie uit daarna om julle te verwelkom by Gimnasium Pretoria. Dit gaan vir ons so eer wees om saam met ons intermediêre fase ondersoekfase leerders te ondersoek en te ontdek hoe wonderlik leer werklik kan wees.